Goeiemôre maatjies. Welkom by ons heel eerste aanlyn lesie van 2021. Ek is Juffrou Daleen en ek wil sommer vanoggend vir elkeen van julle baie dankie sê dat julle hier saam met ons kom kuier. Dit gaan so 'n opwindende jaar wees. Ons het 'n baie spesiale tema en die tema van hierdie jaar is verkleermannetjies. Elkeen van julle is 'n verkleermannetjie vir Jesus en ek gaan vir julle baie mooi vertel hoekom tannie so sê. Maar eerste, voor ons gaan begin met vandag se lesie, wil ek net gou vir julle bid. Maak vir my sommer julle oogies toe en dan bid ons saam. Dankie Jesus vir elke kindjie klein. Jesus maak ons hartjies skoon en rein. Dankie Jesus vir ons kerk. Kom sit saam met ons terwyl ons speel en werk. Amen. Goed, maatjies. Verkleermannetjies. Weet julle hoe lyk 'n verkleermannetjie? Dan ek julle gou wys. Hierso het ek 'n klein prentjie van een saamgebring. Kan julle hom sien? Wat is so spesiaal van 'n verkleermannetjie? 'n Verkleermannetjie kan van kleure verander. Is dit nie ongelooflik nie? As hy loop van die grasies tot op die grond, kan hy bruin word. En as hy weer terug gaan klim in die boom, dan word hy weer groen. Jesus was darem baie slim om so 'n oulike diertjie uit te gedink het. Wat dink julle? Nou ons verkleermannetjies waarvan ons hierdie jaar gaan leer, bestaan uit 5 verskillende kleure. Tannie gaan nie vandag vir julle vertel wat elke kleur beteken nie, ek wys net so lank vir julle. So ons het goud, groen, swart, wit en rooi. So hier gaan ons vir julle 'n oulike liedjie nou speel. So julle kan gou-gou vir my saam luister na die woorde en dan sing ons sommer lekker saam. Jylle kan sommer deur die loop van die week weer gaan luister. Vra vir mamma of pappa om jou te help, dan kan jylle weer gaan luister na die verkleermannetjie. Goed, jylle het elkeen 'n baie spesiale boksie ontvang, wat mamma of pappa by die kerkkantoor kom afhaal het. Ons het dit met liefde gepak vir jou, dan het vir jou briefie daar ingeskryf, ook met jou naam. Dit is sommer net om te sê ons mis jou, en jy gaan al hierdie goedjies binne in die boks gebruik om saam met ons die lessies te doen. So kom ons loer, wat is daar vir vandag? Eerstens is daar 'n verkleermannetjie kalender. Hy lyk so. So wat tannie wil hê jy moet met hom doen, is jy kan vir my hierdie verkleermannetjie op jou heel mooiste inkleer. Vat lekker kruite by die huis, dan kleer jy hom in net soos wat jy wil. En onthou, 'n verkleermannetjie kan enige kleur wees wat jy wil hê. So, hierdie kalender is dan om elke week 'n sterretjie op te plak. Jy sal sien in jou boksie is daar sterretjies ook. So elke lesie wat jy saam met tannie doen, kan mamma of pappa jou help om 'n sterretjie op te plak in die blokkie. En dan kan jy hom sommer op 'n plek plak waar jy hom gereeld kan sien, dalk in jou kas of teen die yskas, en dan kan jy elke week eenetjie inplak. En wanneer ons weer bymekaar gaan kom by die kerk, dan kan jy dalk hom sommer vir my saambring en vir tannie kom wys hoe jy alles saam met ons gedoen het. Volgende in jou pakkie is die verkleermannetjie. Hy is bedoel om jou naampie op te skryf. Dis jou eie spesiale verkleermannetjie. En dan kleer jy hom in jou gunsteling kleur vir my. En dan kan jy hom sommer op jou kalendertjie plak en elke dag loer vir die verkleermannetjie en daaraan dink. Dan ook in die boksie is die liedjie wat ons nou net geleer het. Sien julle, daar's die woordjies. So jy kan dalk weer saam met mamma of pappa daarna kyk. As jy lus het, kan jy hierdie prentjie sommer 'n bietjie verf. En dan lyk hy pragtig.
En dan kan julle die woordjies van die liedjie gaan leer saam met mamma en pappa by die huis. En ons heel lekkerste bak en brou aktiwiteit vir vandag. In jou boksie het ek vir jou 'n super lekker pakkie sweeties ingepak. So, hier is 'n groot verpeermannetjie. Wat jy kan doen vir die pret vandag om te onthou van alles wat ons nou geleer het oor verpeermannetjies is om jou sweeties op hom te gaan vasplak. 'n Goeie manier om dit te doen is om sommer 'n bietjie versuursuiker in 'n bakkie water aan te maak en dan plak jy die sweeties op jou verkleermannetjie vas. Wil jy nie sommer dan vir mamma of pappa vra om 'n foto te neem en vir tannie te stuur, dan kan ek sien hoe mooi lyk jou verkleermannetjie nie. En dan, as jy nou lank genoeg vir hom gekyk het en glad nie meer kan wag nie, kan jy al jou sweeties lekker opeet. Klink dit nie nou pret nie? Baie groot pret. So, hierdie week wat jy vir my kan oefen by die huis so lank is om ons 5 kleure te gaan onthou. Goud, groen, swart, wit en rooi. En dan volgende week gaan 'n baie lekker lesie wees. Dan moet julle asseblief weer saam met my kom kuier. Dan gaan ek vir julle vertel wat elkeen van hierdie kleure beteken. Maar vir nou kan ons gou weer ons oogies toemaak en net vir Jesus dankie sê. Dankie Jesus vir elke voorskoolkleuter wat saam met ons gekuier het vanoggend. Dankie dat ons nog steeds by mekaar kan kom in hierdie vreemde tye. Jesus, ek wil bid dat U ons kinders soos verkleermannetjies sal laat uitgaan in die wêreld. Dat hulle liggie sal skyn vir Jesus en U naam sal groot maak. Dankie vir elke spesiale kindjie op hierdie aarde. Dankie Jesus. Amen. Maats, dankie dat julle saam met my kom kuier het vandag. Dit was so lekker en ek sien julle volgende week. Tata.